verlosser kom weer. Hy kom om ons te haal, elke knie sal buig, elke tong van hom getuig. Kyk, hy kom op die wolke, kom hy sy bruid haal, kom hy sy bruid haal, kom hy sy bruid haal, en hy kies uit die volke, kom hy sy bruid haal. Dis die dag waarna ons uitkyk, dis die dag waarna ons uitreik, dis die dag wat hy beloof het, Jesus kom om ons te haal. Kom ons loof en prys sy naam, kom ons eer en dien ons saam. Kom ons loof en prys sy naam, Jesus kom om ons te haal. Stel jou hoop op Jesus, kyk uit na waar die fees is, die oorwinnaars kroon, waarmee hy ons geloon. Kyk, hy kom op die wolke, kom hy sy bruid haal, kom hy sy bruid haal, kom hy sy bruid haal, en hy kies uit die volke, kom hy sy bruid haal. Dis die dag waarna ons uitkyk, dis die dag waarna ons uitreik, dis die dag wat hy beloof het, Jesus kom om ons te haal. Kom ons loof en prys sy naam, kom ons eer en dien ons saam. Kom ons loof en prys sy naam, Jesus kom om ons te haal. Stel jou hoop op Jesus, kyk uit na waar die fees is, die oorwinnaars kroon, waarmee hy ons verloon. Kyk, hy kom op die wolke, kom hy sy bruid haal, kom hy sy bruid haal, kom hy sy bruid haal, en hy kies uit die volke, kom hy sy bruid haal. Dis die dag waarna ons uitkyk, dis die dag waarna ons uitreik, dis die dag wat hy beloof het, Jesus kom om ons te haal. Kom ons loof en prys sy naam, kom ons eer en dien ons saam. Kom ons loof en prys sy naam, Jesus kom om ons te haal. Kom ons loof en prys sy naam, kom ons eer en dien ons saam. Kom ons loof en prys sy naam, Jesus kom om ons te haal. Jesus kom om ons te haal, Jesus kom om ons te haal. Net een teksvers saam en dit uit Lukas 21 vers 36 uit die 1953 Afrikaanse vertaling wat soos volg lui: waak en bid dan altyd deur, sodat julle waardig geag mag word om al hierdie dinge wat kom te ontvlug en voor die seun van die mens te staan. Sedert die inval van Hamas in Israel 7 Oktober 2023 is daar een vraag op almal se lippe: is dit nou die wegraping wat nou gaan plaasvind? Gaan die Here nou kom? My jongste dogter het altyd, wanneer ek 'n stelling gemaak het waarop ek 'n antwoord gaan gee, gesê: ag pa, moenie nog met lang stories kom nie. Gee net 'n eenvoudige antwoord. Sê net ja of nee. Nou geliefdes, my eenvoudige, maklike, verstaanbare antwoord, kortste antwoord, dit klink nie so geestelik nie, en dit is: ek weet nie. Ek dink dit is die beste antwoord, die veiligste antwoord, 'n verantwoordelike antwoord, want niemand weet nie, net God alleen weet.
Ek lees vir ons hier in die woord van die Here Matteus 24 vers 36, waar die woord van die Here soos volg sê: Maar van die dag en die uur verwysende wanneer hy gaan kom, weet niemand nie, ook die engele van die hemele nie, maar net my Vader alleen. Ons lees dieselfde woorde ook in Markus 13 vers 32. Ek wil dit net 'n bietjie toelig dat mense net verstaan wat dit beteken. Jesus sê dit in sy aardse vernederde liggaam vanuit sy selfverberging. Hy sê dit vanuit sy nie gebruik maak van sy goddelike eienskappe nie. Hy sê dit as seun van die mens en nie as seun van God nie. Want na sy godheid moes hy weet. Het is onmoontlik vir hom om God te wees, gelyk aan die Vader in heerlikheid, alwetend, almagtig, en hy ken nie hierdie datum nie. Verseker weet hy dit na sy godheid. Dis nie dat asof hy nou in die hemel aangekom het, hy nou meer kennis het nie. As God volmaak is, dit beteken, hy het altyd klaar alles volmaak in sy heerlikheid. Hy sê dit ook, hierdie verklaring, net die Vader weet, vanuit die analogie van die Joodse huwelik, waar net die Vader van die bruidegom geweet het wanneer die bruidegom gaan kom. Want die bruidegom moes nou gaan en 'n huis gaan bou en die Vader het toegesien en die oomblik wanneer die huis reg genoeg was vir die bruid, het hy gesê, kom ou seun, dis nou tyd dat jy die bruid gaan haal. En vanuit daardie perspektief moet ons ook hierdie teksvers verstaan. Ek wil 3 dinge met jou deel en dan later ook praat oor Esegiel 38. Nommer 1. Waak en wees versigtig as kind van God om die woordjie spoedig te gebruik. Vandat ek bekeerd is 1 Mei 1977 hoor ek dat mense sê Jesus gaan spoedig kom. Dis 48 jaar later en hy het nog nie gekom nie. Ek het ook so gesê en ek het dit ook gepreek, miskien bedoelende die ander woordjie waarby ek nou gaan kom. Ons sing dit ook in liedere. Hy spoedig hier. Geliefdes, dis asof ons vanuit evangeliese kringe en aan die brandkinders van God half die dwangmatigheid het dat ons hierdie woord moet gebruik en as jy dit nie gebruik nie, is daar half fout met jou. Ons kan die woord gebruik want Jesus sê dit in Openbaring 22 vers 12, kyk ek kom gou en my loon is by my om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees, maar die probleem is daar's 'n groot verskil tussen Jesus se gou en my en elke mens se gou. 2000 jaar plus het verloop sedert Jesus dit gesê het en hy het nog nie gekom nie. My gou en jou gou is vandag, is môre, hierdie week, nog hierdie jaar, maar 2000 jaar. U sien, omdat Jesus transcendeer tyd. 1000 jaar is soos 1 dag en 1 dag is soos 1000 jaar. En daarom, geliefdes, laat ons versigtig wees om die woordjie spoedig te gebruik, om die woordjie gou te gebruik. 'N kollega van my, ons praat baie oor hierdie dinge en ons deel kosbare dinge met mekaar. Ons verskil ook soms op punte en dit is goed en dit is reg so. Hy plaas die wegraping, die wegname van die bruidsheiliges aan die einde van die groot verdrukking. Terwyl ek dit aan die begin plaas na aanleiding van baie teksverse, ook die een wat ons gelees het, Lukas 21 vers 36, wat sê, waak en bid dan altyd deur dat jy al die dinge kan ontvlug wat oor die wêreld kom en voor die seun van die mens kan staan. En so hou ons aan om hieroor te praat, te redeneer, die skrifte te ondersoek. En etlike jare later, 10 jaar later, vra hy vir my en sê, het Jesus nou al gekom, jy wat sê hy kom spoedig? En ek sê nee,
Hy vra, wie was toe reg gewees? Hy het nie gekom nie. Jy wat sê, hy gaan gauw kom, hy gaan spoedig kom. En daar het ek ontdek, geliefdes, dat my broer was reg gewees. Jesus het nie spoedig gekom nie, hy het nie gauw gekom nie. En ek besef, ek beter daardie woord los. Een gesiene geestelike persoon in ons land skrywe, dit was nog altyd deur die eeuwe gewild om die wederkoms te voorspel en om elke natuurramp en pandemie en oorlog of politieke krisis in die Bybel terug te lees. In die jaar 1715 voorspel die bekende Isaac Newton dat Jesus gaan terugkom. Toe dit nie plaasvind nie, maak hy 'n voorspelling en gee 'n latere datum 1766. In 2011 bereken 'n man met die naam van Harold Camping die finale oordeelsdag is 21 Mei van daardie jaar. En toe dit nie plaasvind nie, toe verskuif hy dit na die 21ste Oktober van 2011. Toe COVID kom in 2020, is al wat leef en beef sê, die Here gaan nou kom, hy gaan nou kom, hy gaan nou spoedig kom. En toe hy nie kom nie, toe is hulle teleurgesteld. Toe Rusland, Oekraïne inval, is allemaal weer met datums daar, en die Here gaan nou kom, hy gaan spoedig kom. Toe Hamas Israel binnenval, het allemaal weer hierdie gedagte op hulle lippe, hy gaan nou kom, hy gaan spoedig kom. Geliefdes, daar is 'n beter woord wat ek graag aan u wil voorstel wat ons moet gebruik, naamlik, hy kan enige oomblik kom. Ek lees vir ons Matteus 24 vers 42, waak dan, sê Jesus, omdat julle nie weet watter uur julle Here kom nie. Van watter uur af moes hulle beginne waak? Daar staan nie, wagtig eers 2000 jaar, dan beginne julle waak. Moet nog nie waak nie, maar eers hier, wanneer die groot verdrukking beginne kom, so aan die einde se kant, dan moet julle beginne waak. Van daardie oomblik wat hierdie opdrag uitgegaan het, moes die disippels en almal daarna, tot ek in hierdie geslag, moet ons waak, omdat ons nie weet wanneer hy kom nie, wat impliseer, hy kan enige oomblik kom. En hier sê Jesus dit juist, julle weet nie, niemand weet nie. Voorspellings maak die saak van die Here swak en sleg. Die oomblik wanneer ek Jesus elke oomblik verwag en wanneer ek elke dag en elke oomblik waak, het ek geen probleem, dan is ek altyd elk geval reg, loof die naam van die Here. Dan hoef ek nie wakker te skrik wanneer daar 'n pandemie oor die wêreld kom en 'n boelhaai te maak en vir almal nou te sê, maar Jesus gaan nou kom, Jesus gaan nou kom. Of wanneer daar 'n aardbewing is, wanneer daar 'n oorlog uitbreek, dan gaan ek te kere asof ek aan die slaap was. Waar was jy dan al die ander tyd gewees? Hoekom het jy nie toegesê Jesus kan ook kom nie? Ek is altyd reg geleef. Nog 'n teksvers is hier in Jakobus 5 vers 8 en vers 9. Hy sê, julle moet ook geduldig wees, versterk julle harte, want die wederkoms van die Here is naby. Hoor daar, naby. Ek lees vir ons ook vers 9. Moenie teen mekaar sug nie, broeders, sodat julle nie veroordeel word nie. Hy sê dit vanuit dat die feit dat Jesus kan spoedig kom. Kyk, die regter staan voor die deur. Ons probleem is, wat beteken daardie die regter staan voor die deur? Ek wil vir u dit uit twee ander Afrikaanse vertalings ook lees. Ek lees uit die boodskap vertaling waar hy sê, die Here wat uiteindelik 'n goeie en slegte oordeel oor julle lewe sal moet uitspreek, kan enige oomblik kom. Hierdie is nie die oorspronklike Grieks nie, maar dit is die kenners van die grondtaal se interpretasies. Hier is nog 'n vertaling, die Bybel, die nuwe lewende vertaling, Jakobus 5 vers 9, hy sê, moenie oor mekaar kla nie, broers en susters, anders sal God oor julle oordeel. Kyk, die groot regter kom, hy staan al voor die deur.
so naby is sy koms. Ek het dit, hy staan al in die hemeldeur en sy vader is so in die proses om vir hom te sê, seun, gaan haal jou bruid. Dit gaan grade dag wees. Die heerlikheid waarop ons hoop, waarop ons wag, waarop ons oog gevestig is, wanneer die Vader gaan sê, my seun, gaan haal jou bruid, loof sy wonderlike naam. Dis 'n gesonde wederkomsverwagting, wanneer ons ons enige oomblik verwag. Wanneer ons sê, hy kan enige oomblik kom, want hy kan enige oomblik kom, want hy het gesê, waak omdat julle die uur nie ken nie, waak van daardie oomblik dat Jesus voor sy disippels gestaan het, en het vir hulle fisies gesê het, moet ek in u elke dag waak. Die naaste wat ek dus aan 'n datum kan kom, en vir u kan gee, is om te sê, enige oomblik. Daar is 'n tweede saakie wat ek dan met u wil deel, wat ons lees hier in Matteus 24 vers 44. Daarom moet julle ook gereed wees, want die seun van die mens kom op 'n uur dat julle dit nie verwag nie. Wat sê Jesus, wanneer kom hy? Wanneer mense dit nie verwag nie. Maar in die lig daarvan dat ons altyd moet waak en altyd gereed wees, omdat hy enige oomblik kan kom, sal dit net hierdie mense wees wat nie waak nie, vir wie hy onverwags sal kom. Hulle het nie gewaak nie, vir hulle kom hy onverwags. En daarom sê ek dan, geliefde, as ek elke dag waak, as u elke dag saam met my waak, sal ons niks mis nie. Kom hy voor die groot verdrukking, juig ons. Kom hy in die middel van die groot verdrukking, ons is wakende, gaan ons niks mis nie. Kom hy aan die einde van die 7 jaar van groot verdrukking, sal ons niks mis nie. Ons is altyd gereed. Maar dit is hulle wat nie waak nie, vir wie hy onverwags sal onkant vang, en dan gaan hulle dalk agterbly. Ek wil kom by die laaste vraag, 'n groot vraag op baie Bybelstudente se lippe wat lees in Esegiel 38, 39 van die groot oorlog wat ons daar lees, wat ooreenstem met die slag van Armageddon waarvan ons lees in Openbaring 19 vers 11 tot 21. Sommige noem dit ook die derde wêreldoorlog. Hulle vra, moet ons dit nou verwag? Is dit die begin daarvan? Dit lyk asof die meeste meen dit is so. Mense se mening aan die einde van die dag is nie baie werd nie. Dis spekulasie. My beskeie antwoord, ek weet nie. Dis die veiligste antwoord om te gee. My beste antwoord op hierdie stadium, ek weet nie. Op die stadium lyk dit nie so nie, omdat Esegiel 38 vers 15 sê dat die aanval sal uit die agterhoeke van die noorde kom. Ander plekke praat ook van uit die noorde kom. Dis waar Rusland en sy bondgenote is. Op die oomblik is die aanval uit die suide gekom, het Hamas uit die suide hier aan die kant van die suide kant af aangeval. As ons kyk na die geslag wat daar beskryf word, Esegiel 38, 39, Openbaring 19, die slag van Armageddon, dan lyk dit dat Israel staan alleen. Niemand help, niemand ondersteun. En op hierdie stadium het Israel nog heel wat ondersteuning. Amerika is daar, Engeland is daar. Groot dele van Europa ondersteun vir Israel. Maar ek wil nou afsluit met hierdie woorde, maar dinge kan oor nag verander. Rusland en Iran kan as bondgenote toetree tot hierdie oorlog en nog anders saam met hulle. En dan is dit die magte wat uit die noorde gaan kom. En Amerika en sy bondgenote uit Europa kan ook oor nag onttrek en hulle steun aan Israel ontsê en omswaai en nie meer help nie. En dan is dit veronderstel dat die wegname van die bruidsheiliges sal plaasvind voor die groot verdrukking. Geliefdes, as dit moet waar wees,
is my ernstige pleidooi vandag op U en my appel op U lewe. Is jy reg en gaan jy saam weg? Of gaan jy bly en verskriklik moet ly? Daar is nou geleentheid om jou hart vir God oop te maak en te vra dat die Here jou sal red en jou verlos. Geliefdes, ek ken baie mense wat teologie op die punte van hulle vingers ken. Hulle weet van die wegname. Hulle spot ook selfs daarmee en hulle verwys na die oudjies wat goed doen en sê, ja, daai mense sal weggeraap word, nou nie ons nie. Hulle weet van alles, maar daar's 'n verskil om te weet en daar's 'n verskil om reg te wees. Of jy Jesus Christus in jou lewe aanvaar het as verlosser en saligmaker en die voorwaardes nagekom het, hierdie een voorwaarde wat ons hier gelees het in Lukas 21:36, waak en bid dan altyd deur. Wakende leef, biddende leef. Die dinge bedink wat daar bo is en nie wat op die aarde is nie. Is dit jou lewe, prys God, dan as jy wegrapingsmateriaal en hoef jy niks bekommerd te wees as Jesus nou gaan kom of wanneer dit gaan gebeur, dat die aanval uit die noorde gaan kom en Israel alleen sal moet weerstand bied en net Jesus hom sal help. Ons weet voor hierdie dinge gebeur, geliefdes, moet die wegraping plaasvind. Is jy gereed? Wil jy ook saam bid vandag? En net weer seker maak jou hart behoort aan die Here. Bid en sê dan, Hemelvader, ek luister al die dinge. Ons hoor nou hierdie dinge is in die nuus en op televisie en op die radio. En daarom wil ek my met my hele hart en hele wese tot U bekeer. En wil ek deel wees van hulle wat weggeneem sal word wanneer Jesus op wolke gaan verskyn. Was my met die kosbare bloed van Jesus. Reinig my hartskamers. Maak my hele lewe skoon. Vergewe my alles wat ek verkeerd gedoen het. Wat ek verkeerd gesê het. Wat ek verkeerd gedink het. Wat ek versuim het om te doen. Ek vergewe ook alle ander mense wat my te na gekom het die jare en seer gemaak het. Here, ek kan nie met 'n wrok in die koninkryk van God ingaan nie. Ek stel dit agter my en spreek hulle vry. Dankie dat U met hulle sal werk en alle onregte sal regstel. Ek nooi U Jesus, kom in my hartskamers in. Kom woon daar as die Here Koning, as die Here God wat ek wil dien, wat ek wil lief hê met my hele hart en met my hele wese. Skryf my naam in die boek van die lewe, delg dit tog nooit uit nie. Help my om naby U te wandel, kort rekeninge met U te hou, dadelik te bely as ek weer sondig. Hou my in die holte van U hand, sterk my, gee my krag, dra my deur, sien my deur elke dag in hierdie lewe. Here, sou U ook vertoef om te kom, sou U nog lank uitstel. Help my, Here, om nie te vervlou nie. Help my, Here, om nie af te koel nie, maar altyd deur vuur warm aan die brand te wees. U te verwag elke oomblik van my lewe. Ek bid dit, Vader, in Jesus se naam. Amen. Die weg dryf, Die weg dryf, is die dinge van die Here vir jou te zwaar? Pas op dat al jou in die hemel nie gewaar. Nie omdat die Here jou nie kan red, maar as gevolg van die wegdryf-effek. Die wegdryf-effek. Is die dinge van die Here vir jou te zwaar? Pas op dat al jou in die hemel nie gewaar. Nie omdat die Here jou nie kan red, maar as gevolg van die wegdryf-effek.
Die mens dryf so maklik van die Here af weg. En voor jy jou kop kry, moet jy alweer bely. Lees net elke dag sy wonderwoord. Gee jou oor in gebed en gaan so voort. Klou aan die Here met jou hele hart. Dit voorkom afvalligheid en smart. Die mens dryf so maklik van die Here af weg. En voor jy jou kom kry, moet jy alweer bely. Die samekomste van die Here moet jy nie versuim. Dit sal keer dat jy geestelik nie verkleum. Maar jou hartskamers word verruim. En dit plaas jou in die goeie luim. Die dinge van die Here vir jou te zwaar. Pas op dat al jou in die hemel nie gewaar. Nie omdat die Here jou nie kan red, maar as gevolg van die wegdryf effek. Die wegdryf effek. Die wegdryf, die wegdryf, die wegdryf effek.